Julle wil braai, maar jy weet nie hoe om 'n krummelpappietjie te maak nie. So kom ek wys vir julle die maklikste way hoe om krummelpap te maak soos my ouma my geleer het. 'n Lekker krummelpap. Check. Dis baie maklik. Right, so een medium pot en ons kap vir hom vol hitte daarso. Nou moet julle verstaan, ek doen hierdie ding nou al so lank dat ek hom al op gevoel doen. Maar vir hierdie video en om julle te wys, het ek hom nou fisies gaan uitmeet. So ek het nou, hierdie is so 600 ml water in daai pot in. Nou ek kyk altyd so is amper een knuckle diep, maar almal se knuckles verskil. Dan sal julle nou ook eendag agterkom as julle nou pap maak. Dis onmoontlik om nie van daai pap te mors op die kas, op die tafel, op die vloer terwyl jy dit in die pot gooi, in 'n maatbeker gooi. I don't get it. Maar ons maak dit maar skoon. So in daai pot water gaan ons in met so bietjie sout. So teelepeltjie, eetlepeltjie sout. Jou preference, ek gebruik hier growwe sout. Nou terwyl ek julle aandag het, onthou, as jy van ons kookboeke wil hê, jy kan hom wen elke maand. Goed soos ons appetite papmaker en natuurlik goed soos hierdie handmade cleaver, spices, spice hampers, 50% discount, free shipping. Gaan op ons website, word 'n member, 79.99 all inclusive, daar gat hy, jy gaan nie verloor nie, dit is lekker. En natuurlik wat ons ook wil doen is kookklasse. Vir die mense wat nie daar buite kan kook nie. Van iets van 'n eier maak, pap maak soos die rys, hoe om 'n steak te braai, hoe om jou airfryer te gebruik. Ons gaan binnekort een van daai klasse begin aanbied net vir julle premium lede. So maak seker jy word 'n premium lid op fokkingfantasties.co.za. Maar verder, kom ons maak daai pap. So wanneer jou water so lekker begin boil, dan vang ons twee koppies pap. So is twee koppies en ons los hom net so en al wat ons doen is ons sit daai deksel op soos daai en ons draai die plaat af so na medium toe. En yes, I knows. Almal het hulle eie way om pap te maak. Maar glo my, hierdie een werk en is maklik. Ja, ek weet jy kan hom in die microwave doen. Ek seker een van die dae gaan iemand hom in die fucking airfryer ook doen. Maar die pot bly die beste. Alright, wanneer jy sien jou pap hier aan die kante begin amper soos beertjiepap, slap pap raak, dan vang jy 'n vurk en ons gaan hom nou lekker net deurroer en kyk hoe begin daai klonte vorm. So meng daai water van die kante af in en kyk hoe begin hy self voor julle oë, no magic tricks, daar begin hy krummelpap vorm. Maklik soos dit. So ek het in my plaat natuurlik op so laag gesit soos wat hy kan. So sit jy, as jy elektriese pan het, sit hom op 1. Dan maak ons, meng hom lekker goed deur en dan wat ons nou doen is ons sit weer natuurlik die deksel terug. Right, so elke 15 minute, so hy stoom nou, jy kan die lekker stoom check. So elke 15 minute vang jy jou vurk en jy gaan dit so van kant tot kant toe. En hoe meer jy dit nou doen, hoe fyner gaan hy word. En natuurlik vir 'n lekker braai relish saam met daai pap, bietjie van hierdie Miami braai relish. Not sponsored, but good. Dan vang ons bietjie van hierdie Worcester spice van ons, lekker, en net so hou eetlepel of twee in. Ooh, papa, chica. Nou die belangrikste ding van 'n pappietjie is jy kan hom ruik as hy gaar is en natuurlik jy kan hom proe. So wat ek doen is, wanneer ek proe daai pap is amper gaar of klaar gaar, dekseltjie op. 'n Sousie is gemaak en los hom net vir so 10-15 minute. Sit daai plaat af, los hom, laat hy rus, dan word hy lekker fluffy. Jy kan met daai vurk fluff net so voordat jy skep en dan is daai ete reg. So daar gaan hy, 'n lekker krummelpappie, lekker fyn en soos ek sê, jy kan hom nou nog fyner maak. Hoe meer jy hom roer met daai vurk, hoe fyner. Maar ek dink hierdie is 'n goeie consistency vir 'n ou krummelpappietjie. Hoe fyner jy hom maak, hoe meer trek daai sous in daai krummelpap en dan word hy nog steeds droog. Hierdie consistency, great vir 'n sousie. Nou sê julle vir my of daai nou nie soos 'n great krummelpappie lyk soos wat jy hom by jou braai kan maak nie. Mense gaan hulle vingers afeet. Lekker sousie, maklik en vinnig. Natuurlik 'n lekker stukkie steak daarby. Hoe gaan hy? En 'n worsie. Daar sy. En dit is hoe jy 'n krummelpap maak vir jou braai.